Smit. Ek is deel van die organisasie Plaaswerkersforum Matzikama. Ek het gewerk op die huidige plaas, Breinklip, het ek gewerk vir 13 jaar. Was ek 'n werker. Op die huidige oomblik is dit net my man wat werk, maar ek is nog 'n bewoner op die plaas. Die manier toe die boer vir my verkeerd hanteer. Die dag toe ek by die organisasie aansluit, toe behandel hy my anders. Hy het nie gehou ek moet by 'n unie aanwees nie. Die manier hoe hy my treat, my man is 'n werker nog steeds op die plaas. Ek kry wel die voordele op die plaas wat die man het van water en krag. Maar die manier hoe die boer my treat, hy sê, hy noem dit, ons is mens wat mens help op plase. Hy wat die boer is, noem dit nie, hy noem dit negatiewe goede wat ek doen. Maar ek is nie negatief nie, ek help die plaaswerkers. Nou, net die dag van ek by die organisasie aangesluit het, behandel hy my anders. Hy behandel nie my soos die ander vrouens nie, want ek is die enigste vrou wat die werk op die plaas. Maar soos ek noem, ek het vir 13 jaar. Ek sê vir my man, David, die kraan lek. Dan gaan David na die boer en die boer sê, Vanessa, werk nie vir die plaas nie. Jou vrou werk nie vir die plaas nie, so sy kan nie demands maak. Of hoe noem ek dit? Sy kan nie kom sê wat moet reggemaak raak op die plaas nie. As ek sien die deur se knip is stukkend of die deur se venster is stukkend, dan sê die eienaar, dan sê ek werk nie vir die plaas nie. So ek kan nie kom sê nie wat hy moet doen nie. So die manier, ek word nie soos enige vrou of enige mens gebehandel op die plaas nie. Die verandering het gekom net toe ek by die organisasies aansluit. Het die verandering gekom, maar die tyd toe ek vir hom gewerk het, was ek 'n goeie mens. Toe ek in sy diens gestaan het, maar nou van ek nie meer vir hom werk nie, maar ek is 'n bewoner en hy behandel my anders. Soos ek sê, ek was goed toe ek vir hom kon werk, maar toe ek nou nie meer werk nie en ek sluit by die organisasie aan, behandel hy nie vir my soos hy die res van die vrouens behandel nie.